So in graad 8 begin jou kind bou aan dit wat hy vir die wêreld wil beteken. Vir ouers kan dit 'n baie angswekkende tyd wees. Maar in hierdie tyd is wanneer jou kind begin bou aan hulle toekoms, aan dit wat hulle eendag in hulle beroep wil doen, aan hulle onafhanklikheid en in die volwasse verhoudings waar hulle gaan staan. Hoërskool is as het ware die brug tussen kind wees en die groot mens wêreld en om jou drome te bereik. En alhoewel hierdie 'n verskriklike belangrike fase van enige kind se lewe is, moet ons dit ook nie te ernstig opneem nie en ons moet hulle aanmoedig om dit te geniet. Ek wil vandag sommer 'n bietjie met jou gesels as jou kind hierdie jaar in graad 7 is en volgende jaar hoërskool toe gaan en jy 'n ouer is wat vir die eerste keer hierdie hoërskoolpad aandurf. Dan wil ek sommer net 'n bietjie inligting met jou deel. Bietjie wat moet jy nou weet? Wat moet jy nou reeds doen? En wanneer jou kind dan wel in graad 8 is, wat is die dinge waarvoor jy kan uitkyk? So dis eerstens belangrik om te verstaan dat 'n kind wat in graad 8 is, in 'n baie spesifieke ontwikkelingsfase is. Net soos ons kinders deur fisiese ontwikkelingsfases gaan, gaan hulle ook deur spesifieke emosionele ontwikkelingsfase. En 'n 14-jarige kind is reg in die middel daarvan om sy identiteit te vorm. Dit is die emosionele fase waar jou kind homself nou bevind. Met ander woorde, hulle vra hulle self die heeltyd af. Hoe sien ek die wêreld en hoe sien die wêreld my? En alles wat hulle doen, meet hulle aan hierdie twee vrae. So kinders wat 14 jaar en ouer is, is heelwat meer onafhanklik as 'n laerskoolkind. En dis hier waar jy gaan begin besef dat jou kind amper 'n aparte lewe van jou begin leef. En dit is baie keer moeilik vir ons as ouers, veral wanneer ons nog altyd 'n baie hegte verhouding met ons kind gehad het en alles met hulle gedeel het en betrokke was met alles wat hulle besig was mee in laerskool. So 'n kind in hierdie ouderdomsfase hanteer mislukking ook heeltemal anders. Wanneer 'n kind byvoorbeeld sleg doen in wiskunde, dan kan hulle dalk voel dat alles is 'n mislukking en dat hulle eintlik nie goed genoeg is vir enige iets nie. So hou dit bietjie in gedagte wanneer jou kind swaar kry of 'n mislukking ervaar in hoërskool. Onthou dat jou kind nou in graad 7 bo op 'n kruin is en hulle is die oudste kinders in die skool en hulle het al die gesag en almal kyk op na hulle. En wanneer hulle in graad 8 kom, dan verdwyn dit. En hulle is die jongste, almal kyk neer op hulle en hulle voel baie dikwels, nou het hulle niks waarvoor hulle vir baie jare so hard gewerk het nie. So wees maar bietjie simpatiek daarmee. En onthou natuurlik ook dat tieners nou in hulle puberteitsjare is. Dit beteken dat fisies en emosioneel is daar baie veranderinge en dat hulle nie altyd weet hoe dit hulle affekteer nie en dat dit hulle eintlik baie keer baie kan ontstel en dat jy as ouer hierdie goed mooi vir hulle moet verduidelik en verduidelik hoe dit hulle funksionering beïnvloed. So wat is die belangrikste wat jy as graad 7 ouer nou reeds moet weet? Die belangrikste ding is balans. Ja, jy moet maar bietjie bekommerd wees oor jou kind in die hoërskool en daar is 'n paar dinge wat drasties gaan verander. Maar moet ook nie van dit so 'n groot ding maak dat jou kind nou al angs daaroor ontwikkel nie. Vertrou die hoërskoolse proses. Hulle het al vir jare en jare graad 8 kinders wat verward is, wat nie weet wat om te doen nie, met ouers wat nie weet waar hulle gelaat word nie. So werk saam met die skool, maar onthou dat jy as ouer steeds eerste verantwoordelik is vir jou kind se goeie funksionering. Jou kind gaan op hierdie oomblik deur 'n klomp verskillende emosies. Dalk is hulle bang vir wat voorlê, dalk is hulle opgewonde en partykeer ervaar hulle al hierdie emosies sommer op een slag. Die gesprekke wat ek baie keer met graad 7 kinders het, is dat hulle bang is dat hulle alleen gaan wees. Hulle is bang dat hulle nie vriende gaan hê nie en hulle is bang dat hulle baie dinge onafhanklik van hulle ouers gaan moet doen. Die laaste paar maande van graad 7 is regtig moeilik. Hulle voel hulle pas nie meer in by die laerskool nie en dis ook baie keer wanneer hulle die onderwysers omtrent grys hare gee. Onderwysers sal baie keer vir jou sê, daar's niks akliger as 'n graad 7 kind in die laaste 2 kwartale nie. Want eintlik is hulle so gereed om hoërskool toe te gaan, maar hulle klou nog vas aan daai laaste bietjie van kind wees.
So moet nie te bekommerd raak as jou kind hierdie laaste twee kwartale om selfs so bietjie soos 'n rebel gedra nie. Dis eintlik net deel van sy proses om hom los te maak van dit waar hy die afgelope 8 jaar was na die lewe wat voor hom uitstrek. Onthou dat jy as ouer minder beheer gaan hê in hoërskool. So moet nie krampagtig daaraan vasklou en ten alle koste probeer om beheer oor jou kind te hou nie. Dit is hier waar jy 'n kopskuif gaan moet maak om bietjie te let go. Onthou ook dat jou kind dalk moontlik meer naïef kan wees as van die maats wat saam met hom hoërskool toe gaan en dit is ook normaal. Maar moenie blind wees vir die dinge waaraan jou kind blootgestel word nie en wees betrokke sodat jy weet waarmee is hulle besig. Die volume van die werk in hoërskool is verseker meer. Dit is nie net 'n mite nie en jy gaan jou kind hierop moet voorberei. Daar's ook 'n baie goeie kans dat sy punte vir die eerste of tweede kwartaal gaan daal en dat hy nie die 80 of 90% gaan kry waaraan jy gewoond is nie en dit is ook normaal. Daar's baie minder tyd vir kinders om in te haal as hulle agter geraak het. In die laerskool probeer hulle regtig die kinders akkommodeer dat wanneer hulle agter raak om vir hulle die tyd te gee om in te haal. In hoërskool is daar nie tyd daarvoor nie en jy as ouer gaan jou kind moet help. Kom ons sê hy was vir 'n week afwesig of daar het iets gebeur dat hy agter geraak het met sy skoolwerk. Help hom beplan sodat dit nie later in die jaar 'n groter probleem raak nie. Maats, vriende is maar 'n teersaakie. So wanneer jy met jou kind hieroor gesels, handle with care. Moenie sy vriende afkraak nie, moenie beledigend wees nie, want sy maats is nou die grootste gedeelte van sy wêreld. En dit is ook deel van sy wêreld wat sy identiteit vorm. As jy regtig rede het tot kommer, natuurlik moet jy dit met jou kind aanspreek. Maar moenie dat dit 'n ding tussen julle word nie. Want en moenie jou kind ooit laat voel dat hy moet kies tussen jou en sy maats nie. Wees ook sensitief daarvoor dat jou kind dalk nou na 'n skool toe gaan sonder die maats wat hy in laerskool gehad het en dat hulle 'n baie groot verlies daarmee kan ervaar. Ouers is nie altyd simpatie daarmee nie en ek en jy weet binne die eerste maand of twee gaan hy 'n hele rits nuwe vriende maak. Maar vir hulle is dit op hierdie oomblik baie erg en wees simpatiek met jou kind se verlies met sy vriende. Moet ook nie namens hom stories luister by ander mamas of uitvind by die skool wat gaan aan. Laat jou kind kom en vir jou vertel wat gaan by die skool aan. Laat gee hom die geleentheid om sy ervarings met jou te kom deel. Dit is vir hulle baie belangrik dat hulle vir jou die inligting kan gee. En onthou ook, al hierdie nuwe ervarings vat baie meer energie, wat kan maak dat jou kind baie moeg is in die middag. So wees maar bietjie bewus daarvan en help hulle om genoeg slaap in te kry, sodat hulle genoeg energie het om al hierdie nuwe verantwoordelikheid en ervarings te kan hanteer. So wat moet jy nou al reeds doen in graad 7? Meeste van julle was nou al by 'n oop dag en ek neem aan meeste van julle se kinders is al ingeskryf vir 'n skool. Indien jy ongelukkig is met die skool waar jou kind dalk geplaas is en dit nie jou julle eerste keuse was nie, stel ek voor dat jy gaan na die skool waar jy graag wil wees en hoor of dit moontlik is dat jy jou kind op 'n waglys sit. Indien nie, help jou kind om vrede te maak met die skool waar hulle geplaas is en moenie die skool heeltyd negatief daaroor praat nie. Want jy het nodig om jou kind nou positief in te stel vir volgende jaar. Jy moet nou skoolklere koop, 'n nuwe tas, skryfbehoeftes en maak dit sommer 'n lekker uitstappie. En onthou dat jou kind nou meer gaan wil kies wat hulle wil hê as wat jy dit op laerskool vir hulle gedoen het. Onthou dat daar die opsie is om handboeke tweedehands te koop. Dit gaan jou sak baie help en vind sommer by die skool uit waar jy daarvan gebruik kan maak. Jy kan jou kind help om 'n spasie in te rig waar hulle akademiese spasie kan hê en leer en huiswerk doen. Jy is welkom om dit in jou kind se kamer te doen. Hoërskoolkinders het al die vermoë om dit wat in hulle kamer is te kan skuif van hulle akademiese spasie en dit hoef nie meer noodwendig in 'n studeerkamer of weg van hulle kamers te wees nie. Dis eintlik vir hulle baie lekker om hulle persoonlike ruimte so in te rig. Indien jy enige logistieke reëlings het, byvoorbeeld jou kind wat moet busry of na 'n naskoolsentrum toe gaan of enige reëlings wat verander,
Praat dit met jou kind mooi deur, dat jylle altyd seker is hoe dit gaan werk, want dit is iets wat nogals baie angst by kinders kan veroorsaak. En praat jou kind deur alles wat volgende jaar gaan gebeur. Sê vir hom, onthou, daar gaan dalk van die ouer kinders wees wat lelik is met jou, daar gaan dalk mense wees wat op en aanmerkings maak, maar dit sal ook verby gaan. Jy gaan dalk in 'n klas wees waar jy niemand ken nie, daar gaan kinders wees van baie ander skole. Praat jou kind deur alles, sodat dit nie vir hom 'n verrassing sal wees nie. En maak seker jou kind kan nou reeds huiswerk en leerwerk onafhanklik doen. Alhoewel jy dalk nog op 'n WhatsApp groepie by die laerskool is, moenie die inligting nou al vir jou kind deurgee nie. Maak seker dat hulle die inligting het en daarvolgens werk, sodat hulle kan leer om onafhanklik van jou hierdie goeders te kan doen. Want in die hoërskool gaan jy nie toegang hê tot hierdie inligting nie en gaan jy nie jou kind die hele tyd kan herinner aan sy huiswerk of leerwerk of take nie. Indien dit moontlik is, die skool waartoe jou kind volgende jaar gaan, kyk bietjie of hulle dalk sportdae het of enige pretdae of enige iets waartoe jy jou kind reeds nou al kan vat, sodat hulle net so bietjie 'n gevoel kan kry van hoe lyk dit daar, hoe is dit daar, waar is die badkamers, waar is die kantoor, waar is die snoepie. Dit maak het die eerste dag of die eerste week eindelijk sommer heel wat makkeliker. En dan die belangrikste wat jy as ouer nou moet doen, is om aan jou kopskuif te werk. En dat jy nie meer die belangrikste skakel in jou kindse lewe en veral in sy akademiese wêreld gaan wees nie. En dat daai 'n wêreld gaan wees wat eindelijk gereserveer is tussen jou kind en sy skool. En dat jy amper net 'n byspeler is om jou kind te ondersteun. Wanneer jou kind in graad 8 is, wat nou? Die heel belangrikste is wees beskikbaar vir jou kind en stel belang in dit wat hulle doen. Vra uit oor maats, vra uit oor skoolwerk, vra uit oor wat die dinge, die aktiwiteite wat hulle by die skool doen en wees beskikbaar wanneer jou kind met jou wil praat of raad nodig het. Gesels jou kind deur al die fasette van hoërskool, skool en vakke en vriende en besluite en vreugdes en verliese. En wat is jou doelwitte? En as jou kind verlief is, praat met hulle daaroor en geniet daai reis saam met hulle. Dis belangrik dat jy nog steeds nou en dan sal incheck op hulle skoolwerk. Dalk net so nou en dan sê, ag, wys my bietjie wat doen julle in wiskunde. Of jissie, wys my bietjie een van jou opstelle wat jy in Afrikaans geskryf het. So hou jy net so bietjie jou vinger daarop. Want dis belangrik dat jy nie eers na 6 maande sal agterkom indien jou kind agtergeraak het nie. Help jou kind om te beplan en te organiseer. Kom nie vir almal ewe natuurlik nie. En dit is ook 'n vaardigheid wat jy jou kind gaan moet aanleer. En hou dop as jou kind nie koop nie, of dit nou met skoolwerk is of emosioneel is. Miskien is dit net nodig dat jy 'n goeie gesprek met jou kind het. Miskien is dit nodig dat jy met die skool gaan praat, of miskien is dit nodig dat jy professionele hulp vir jou kind kry. Maar hou jou kind dop. Niemand ken jou kind so goed soos jy nie. En as jy sien hy's nie okay nie, wees daar vir hom. Ontgroening gebeur steeds by skole in 'n mindere of meerdere mate. En dit is maar deel van die lewe. Vir party kinders is dit 'n vet pret en 'n fees en hulle geniet dit. En vir ander kinders is dit baie intimiderend. Wees daar vir hulle, wees simpatiek, maar wees ook positief daaroor. Want as jy as ouer positief gaan wees oor hierdie goed, gaan hulle dit ook beter hanteer. Help jou kind om 'n netwerk van nuwe maats te stig. Want hy gaan hierdie maats nodig hê om byvoorbeeld raad te vra oor huiswerk of hulle gaan saam met werk aan projekte en wanneer jou kind nie 'n netwerk van nuwe maats het nie, gaan dit veel moeiliker wees. Nooi nou en dan 'n nuwe maat na julle huis toe sodat jy ook hierdie nuwe maats kan ontmoet wat dalk nie die afgelope 7 jaar saam met julle in laerskool gekom het nie. Stresshantering is iets waarmee hoërskoolkinders baie keer bietjie sukkel. Onthou die werk is aansienlik meer, eksamenstres is groter. En dit is ook 'n vaardigheid wat ons nie net natuurlik het nie. So jy gaan jou kind hiermee moet deurpraat. Wat doen jy as jy gestres is? Wat kan ons doen om die stres te verlig? Moedig jou kind aan om fisiese aktiwiteite te doen, soos om aan sport deel te neem of te gaan draf, of om musiek te luister wanneer hulle gespanne is. Maar leer dit vir hulle. En hoërskoolkinders moet al hulle werkbasies van hulle selfone of hulle tablets of hulle rekenaars afdoen. So hulle het aansienlik meer screen time nodig as wat 'n kind in laerskool het. Maar maak seker dit is nie alwaar hulle tyd spandeer nie. Ons kinders het steeds nodig om buite te wees en om tyd met mense te spandeer. So help hulle ook met die effektiewe bestuur hiervan.
Toe ek voorbereid het vir hierdie gesels, het ek met 'n paar vriendinne gepraat wie se kinders almal hierdie jaar in graad 8 is. En die boodskap wat almal van hulle deur die bank deurgegee het, is onthou, alles gaan verander soos wat jy dit nou ken. Wees daar vir jou kinders, loop die pad saam met hulle, maar moenie die pad vir hulle loop nie. Hierdie is die tyd waarin jy gaan leer om langs jou kind te wees en nie iets vir hulle te doen nie. Tieners soek onafhanklikheid, maar hulle wil nie disconnected wees van hulle ouers nie. En ons verwar dit baie keer met onafhanklikheid. So moenie so van jou kind onttrek dat hy op die ouende voel hy stap hierdie pad alleen nie. Hierdie is die tyd wat jy jou verhouding met jou tiener gaan verdiep. Voordat jy enigiets doen, voordat jy enige besluite neem, weeg dit op in terme van die verhouding met jou kind. Dit is die heel belangrikste wat jy nou moet koester. Geniet hierdie reis in graad 8 en hierdie hoërskool reis saam met jou kind en steek hierdie brug na groot mens wêreld oor saam met jou kind. Want jy kan dit nie vir hom doen nie, maar hy hoef dit ook nie alleen te doen nie.